Ek wil 'n paar profetiese verklaringkies, woordkies vir julle gee vir hierdie seisoen. En ek glo dit is 'n paar woorde, kernwoorde, om net toe te pas in hierdie oomblik waarin ons is, in hierdie tyd waarin ons is. Nou, interessant, ek wil dit nou gebruik met 'n paar afkortings, so, hoe sê hulle, bear with me, in Jesus' naam, daar sê. Eerste een, Hebreërs 11 vers 1. Hebreërs 11 vers 1, ek noem die eerste punt, glo en volg. Almal sê, glo en volg. Dan sê, glo en volg. En meer vir die kinders, daar is ons nou nie kinderkerk nie, dit is 1-1-1. Almal sê 1-1-1. Nou sê dit as jy dit bedoel, 1-1-1. Second service 1-1-1. Ok. Dus Hebreërs 11 vers 1 gaan oor geloof. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Ons kan sien wat die wêreld nie sien nie. We can see what the world does not see. En daarin hou ons vas. Maar dis die eerste punt, want deur geloof is ons gered. Deur geloof is ons gered, Romeine 10, né? In Johannes 5, dis ons geloof wat die wêreld oorwin. So tot die wêreld, ek oorwin deur geloof. Ek is gered deur geloof. En tot God, God word behaag deur geloof. Dis Hebreërs 11 vers 6. Ek weet, dis ou nuus vir julle, maar skryf maar net neer nog steeds. So, dis die 1-1-1 is geloof. En die ander 1-1-1 kry ons in 1 Korintiërs 11 vers 1. Almal sê 1-1-1. Almal gaan hierdie objekles nou mooi onthou. Dan sê, Romeine, ons gaan hom nou eers los daarso, dat ek nie te veel dieper gaan nie. Maar 1 Korintiërs 11 vers 1 sê, wees my navolgers soos ek dit ook van Christus is. Dis glo en volg. Ek wil hê ons moet die eerste twee net vang. Glo en volg. Almal sê glo en volg. Deur geloof gered, deur geloof die wêreld oorwin, deur geloof behaag ek my God. En dan die volgende een, 1 Korintiërs 11 vers 1, ek sal hom volg op so'n manier dat ek vir mense kan sê, volg my. Jy is so oortuig dat mense jou kan volg en hulle die lewe sal vind. Hoekom? Oor die manier hoe jy Jesus Christus volg. Oor die manier hoe jy Jesus Christus volg. Met daarom met vrymoedigheid kan jy sê vir mense, volg my. En dan weet jy, hulle sal Christus volg wanneer hulle jou volg. Daag jou uit, mag jou lewe so wees, dat jy kan sê, volg my, want as jy my volg, dan beteken het, jy volg Christus, want ek volg hom voluit. Amen. Glo en volg. Dan sê, die tweede een, julle kan seker ding, waarna toe gaan ons? Ken en gehoorsaam. Kom ons sê, ken en gehoorsaam. 2 Samuel 22 vers 2, almal sê 2-2-2. Engels 2-2-2. Ok? 2 Samuel 22 vers 2. Die Heere is my rots, my bergvesting, my redder. My rots, my bergvesting, my redder. Ek het nodig om hom te ken wie hy is. As ek hom kan ken wie hy is en die waarheid my vry maak, kan ek volgens wie hy is lewe. Wie is jou God? Wie is jou God? As jy moet Egypte toe gaan, meneer Moses, hoe gaan ek weet? Hoe gaan ek weet dat daar deurbrake is? Ek is wie ek is. As jy weet wie ek is, is die deurbrake daar. As jy weet wie ek is, gaan jy verstaan. Gaan jy die lewe verstaan. Die Heere is my rots. Ek bou op wie hy is, né? Ek staan vast, ek het standvastigheid. Maar hy is my bergvesting rondom my. Ek is veilig in hom. Ek bou op wie hy is. Hallo, en hy is my redder wat my vry maak van enige iets wat my kan terughou om my potensiaal te bereik. Hy maak my vry, ek het 'n vryheid, want hy is my redder. Ek is veilig, want hy is my bergvesting. Ek bou standvastig en dit wat ek bou gaan nie val nie.
van die fondatie op wie ik bouw, op wat ik bouw, is mijn kennis van hom. Niet net die feiten niet, maar een kennis wat mij, wat die waarheid is, wat mij vrij maakt. Ken één, die tweede een? Gehoorzaam. Genesis 22, vers 2. Allemaal sê Genesis 22, vers 2. Hierdie object les is zodat jullie uitstap en jullie gaan alles net zo mooi onthou. Dus hier 2:2:2. Genesis 2:2:2. Daar sê 22 vers 2. Daar sê, sê, toe sê hy, God, neem jou seun, jou enigste wat jy lief het, Isaac, en gaan en offer hom daar als een brandoffer op die, een van die bergen wat ik voor jou zal wijzen. Broer, ik weet niet of hy ook kan dink hoe dit lyk nie. Hoe maak jy jou kind dood en gee hom as 'n brandoffer. Ek dink nie ons wil visueel daarin dink nie. En toe hy op die berg klim, sê hy vir sy, diensknegtjies met die donkies, ons gaan op die berg om te aanbid. En dan wil ons baie keer nie aanbid met 'n lied, as die lied oud is, of as die lied, as was iets bietjie uit tuneheid is. Dit is nou nie julle nie, dit is nou ander mense. Maar aan die einde van die dag, hierdie man gaan om sy seun te offer en hy noem het aanbidding. Want in die essentie van aanbidding is daar gehoorzaamheid. Is daar gehoorzaamheid. Here, ek sal, whatever you ask, whatever I'll do, I will give. Ek gee my als. Dit wat ek die liefste het, sal ek gee. Sal ek gee. Nie net ek breek met die sonde nie. Isaac was nie die sonde nie. Isaac was sy hart gewees. En sê, ek sal my hart op die altaar sit, Here, om gehoorzaam te wees aan U. Uitdagend, ne? Eerste een is geloof en volg. Glo en volg. Tweede een, ken hom, gehoorzaam hom. Ken hom en gehoorzaam hom. Okay? 2 Samuel 22 vers 2 en Genesis 22 vers 2. Laat het so wees in Jesus naam. Wat volg na 2? Wow, man. Skryf het neer. 3 volg na 2. Okay. Wat is die 2 woorde wat ek vir julle wil gee? Roep hom aan en sing met kwaliteit. Roep hom aan, sing met kwaliteit. My broer, my sis, as jy dan glo en jy is gered, en glo en die wereld oorwin, en glo jy behaag jou God, hallo, hallo, en jy volg hom, op so'n manier dat ander jou kan volg, ja, dit is nou die eerste een, dan die tweede een, ek sal hom ken, en ek sal hom gehoorzaam, en die derde een, ek sal hom aanroep, en ek sal sing met kwaliteit, tot my God. Ek sal sing met kwaliteit, tot my God. Jeremia, onthou jy in die kinderkerk, het hulle gesê die telefoonnommer van die Here? Tring, tring, tring. 3:3:3. Jeremia 33 vers 3. Call unto me and I will answer you and show you great and marvelous things. Roep my aan. Roep mij aan en ik zal jou antwoord in jou bekend maak groot en ondeurgrondelijke dingen wat jij niet weet. God kan alles net vir jou wijs, maar hij wil hee, jy moet hom aanroep. Hij wil het niet net vir jou wijs, maar het gaat vir hom oor verhouding met jou. So in hierdie verhouding met jou wil hij hee, jy moet hom aanroep. Wil hij hee, jy moet roep tot hom. Call unto me. Als je iemand roept, Pieter, hallo, dan is een beetje meer intensiteit. In een roep, in een roep. Als ik zit de intensiteit in hierdie roep tot God. Ik wil je aanroep, dus hier niet bid nie. Dus ik zet mijn energie in, ik zet intensiteit in, ik zet mijn wezen in het in, om je aan te roepen. God sê, ek sal antwoord en ek sal vir jou wys. So dis nie net, dit wat jy my vra, sal ek vir jou gee nie. Roep my aan in wie ek is.
En hy gaan vir jou dinge wys wat jy nie eers weet bestaan nie. Ondeurgrondelike dinge. So jy het nie spesifiek daarvoor gevra nie, maar God wil vir jou sommer klomp dinge net wys van wie hy is, van wat hy doen, hoe hy dit doen. Dis daardie wat ek sê, gaan sit en gesels met jou God, want God wil met jou gesels. Hier is een van die skrifte van God wat met jou wil gesels. Ek wil vir jou klomp dinge wys. Nie, jy vra my iets en ek antwoord jou nie. Jy verstaan nie dit nie en ek verduidelik dit vir jou. Jy sê maak my vry en dan maak ek jou vry. Nie net dit nie, nie net behoeftes bekend maak nie, nie net geloof vir God om dinge te doen nie, of God om vir my sê, wat moet ek verander nie. Hallo, is ons nog hier? Daar sê, julle is met my, maar God wat met jou wil gesels en meer van hom vir jou wil wys, die dinge wat hy weet, dinge wat hy geniet, van dinge wat hy gemaak het, wil hy sit en met jou gesels. 333, almal sê 333. Roep hom aan en hy gaan vir jou dinge wys. En die tweede een, Peter Jones, jy moet ons hierdie ene weet. Wat is die ander 333? Daar sê, natuurlijk, Psalm 33 vers 3. Sing een nieuwe lied, sing een nieuwe lied. Sing een nieuwe lied. Allemaal sê, sing een nieuwe lied. Nou, wie moet ek vra om op te staan en sommer net een lied uit sy hart uit te sing? Een nieuwe lied beteken, dit kom sommer spontaan. As jy dit nog nie ooit gedoen het nie, deel net met die performance. Dit gaan nie oor die performance nie. Dit gaan soos in, wanneer jy bid, bid jy nie net ons een rympie nie, nee. Jy het ons een verhouding met God, wanneer jy met jou vrou praat, dan praat jy nie net rympies nie, of met jou boetie, of met jou sissie, dit is veronderstel om nie net rympies te weet, geuite sinne, mens noem het plastiek, dit is een plastiese verhouding. Nou as my leven met God net oor rympies opgeleerde gebede sou wees, waar is die verhouding? Nou sê jou met sing ook, my broed, my sis, dis daai gebed wat jy net spontaan met God praat, sing wat jy praat. Nie, Here, ek soek meer brood, en ek soek meer, nie oor die kleren, en ek vergewe vir Pietie, help my om te vergewe, ons praat nie van daai, in daai context nie. Ja, bekering jou mondelik, maar om te sing die lof van God, wie is jou God? Besing hom, sing een nieuwe lied vir die Here. Die Here sê, dit moet spontaan uit jou hart uitkom, ek soek daar spontaniteit vanuit jou hart, wanneer jy sing, sê die Here. Gaan oefen dit by die huis, maak my die deur mooi toe, ek kan ook maar sagjies begin, Here ek het die lief, wie is my God, ek het die, en dan, gaan na next level, van bykie, dat hy uitkom, nee, doen het saam met iemand, en, hoekom saam met iemand ook, want jy moet vrykom van jouself, van selfbewustheid, jy moet ons God bewust wees, nie selfbewust nie, hallo, so dan moet ek saam met iemand het naderhand kan doen, in staat wees om het saam met iemand te kan doen, so die derde een is wat, Jeremia 33, roep my aan, en ek sal vir jou soveel dinge wys. Sing tot my, met kwaliteit, hoekom? Speel goed met trompet geklank, beteken nie, jy moet allemaal met trompet speel nie, maar ek, dis soos een bassein, die, ek wil amper sê, die figurative speech, van dit is, dat daar een declaratie wees, laat het luid wees, maar laat het met kwaliteit wees, speel goed, speel goed, dis soos iemand wat geoefen het, daar moet excellence in wees. Let there be excellence in the declaration, in dit wat jy uitblaas met jou leven, soos een trompet. Hallo? Speel goed met trompet geklank, laat die klanke wat uit jou kom, met excellence kom. Nie net een of ander geraas nie. Jy weet,
dat die klanken wat uit jou kom soos een trompet is, wanneer jy jouself gewip het, wanneer jy kwaad is. Dan ewe skielik, is dit die trompet geklank, maar is dit, jy kan goed die trompet speel, as jy jou top geblaas het, sê hulle mos so. Hallo? Nee. God sê, sing tot my met spontaniteit, maar laat dit wat uit jou kom met kwaliteit wees tot my eer, tot, met kwaliteit wees tot my eer. Kom ons sê, sing spontaan, proklameer met kwaliteit. Jy moet het goed doen, jy moet het goed doen. Wat jy, wat uit jou leven uit basijn word, die basijn, dit wat uitkom, moet nie geraas wees nie, dit moet kwaliteit wees. Woorde met sout besprinkel, jou motief, jou emoties, jou houding, hoe jy oorkom na ander, met kwaliteit. Met kwaliteit. Amen. Daar is hy. Ons gaan aan. Ek sal nie vraag wat is die volgende nummer nie, nee. 444. Ek sê, sien Godse skoonheid en ontvang sy beloftes. Sien sy skoonheid, ontvang sy beloftes. Net hersiening in die objektles van morgen. 1-1-1 is eerstens, ek gaan glo en ek gaan volg. Hebreërs 11 vers 1, geloof, vaste vertrouwe, yes, ek is gered dier geloof, ek oorwin die wereld dier geloof, ek behaag God met geloof. Geloof. Tweede een, ek volg. Soos wat ek Christus volg, sê ek vir ander, jylle kan maar my volg, soos wat ek Christus volg, want dan sal jylle by Christus uitkom. Volg, ek sal hom volg waar hy is, ek sal hom volg. As iemand my dienaar is, laat hom my volg. Hallo, as jy my lief het, sal jy my volg. Een disciple volg, een skaap volg jy herder, that's that. Jy volg nie jou emoties, jy volg nie jou opinies, jy volg nie jou denk, jy volg nie die omstandighede, jy volg nie, ja, kom ons los daai in, glo en volg. Tweede een was, 2 Samuel 22 vers 2, wat sê? Ken jou God, klim in die Bybel in, klim in die woord in en ontdek wie hy is, ontdek wie jou God is, ken hom. Hallo? En die tweede een, gehoorzaam. God soek gehoorzaamheid meer as offerande. Nee? Hoe als? God soek gehoorzaamheid. God het gesê, Adam en Eva, alles behalwe die boom. Hoekom? God soek gehoorzaamheid. Hoekom sal hy die boom? Dit gaan nie oor die boom per se nie. Maar God soek die gehoorzaamheid. God soek dat ek met my leven ek vastgevang is om te doen wat hy sê. Gehoorzaamheid is, ek kies om vastgevang te word met wat hy sê en dit te doen, en dit alleen. Ek is nie gehoorzaam aan my drange, want dan laat ek die drange my vastvang om dit te doen. Ek laat my nie vastvang dier my humeur, dier my emoties, en dat ek sê, vat my, vang my, en vat my soen toe. Dit is die context van gehoorzaamheid. God sê nie, jy gehoorzaam omdat jy my lief het. Ek is vastgevang dier sy liefde, daarom gehoorzaam ek kom. Ek laat my vang met sy liefde, ek laat my vang met die ouse opinie, en ek gehoorzaam die ouse opinie. Is ons met my? Is julle hierso? Ken nie gehoorzaam met daarin was? Roep my, roep my, roep my, roep my, intensiteit, dis nie net vraag nie, roep my aan en ons sal gesels. Roep my en ons sal gesels. Hallo, is jylle met my, dis een wonderlijke God, amen. En sing, laat daar so een lied in jou wees, laat daar een lied in jou wees, kreatief, spontaan, maar met kwaliteit, met kwaliteit. Nummer 4, sien Godse skoonheid en ontvang sy beloftes. Jesegiel 44 vers 4, ek kyk toe en sien. Baie mense kyk na die Bybel, baie mense kyk na Christene, baie mense kyk na klomp dinge wat hulle veronderstel is om te doen, maar niks gebeur nie. Jy kan kyk, maar jy moet sien.
Is dit nie Habakuk wat sê in Habakuk 2 vers 1? Ek sal op my wagtoring staan en ek sal kyk om te sien, om na te speer. Ek wil sien wat hy sê, sê Habakuk. So dit selfs met die oor, ek wil sien wat hy sê. Ek wil kyk totdat ek sien. So daar is iets dieper met daai sien vir my en jou. Daar is iets dieper dat jy vanuit jou gees kan sien. Kyk, ek kyk en sien toe dat die heerlikheid van die Here die huis van die Here vervul en ek het op my aangesig geval. En ek het op my aangesig geval. Want toe ek sien hoe die skoonheid, die mooiheid, die wonderbaarheid, die wow van wie God is, hoe hy die huis vervul, kon ek niks anders dan maar om my, op my aangesig te val. Wanneer laatst het jy gesien hoe mooi is die lewe en hoe God jou huis, waar is die huis vandag, waar is die tempel, jy is die tempel. Ek moet kan so lief om te sien, nie toelaat hoe die bitterheid my vervul, hoe die moedeloosheid my vervul, hoe die depressie my vervul. Maar wanneer kom ek op die punt, meneer 444, hallo, dat ek sê, ek kan sien hoe God my vervul, hoe sy liefde my vul, hoe sy die skoonheid van die woord my vul, hoe dit wat mooi is uit die hemel uit my vul. Kom ons sê 444, laat die volheid van God my vul. Amen. Laat die volheid van sy skoonheid jou vul. Ek het gesien, ek het gekyk en ek het gesien hoe die heerlikheid van God, die mooiheid van God, die aantreklikheid van God, die wow van wie God is. The beauty of God, the splendor of God, sê hy in die ander vertalings, hoe dit die tempel vul. En ek het op my aangesig neergeval. My broer, my sis, nie op aangesig neergeval, want ek het gestruikel oor 'n klomp dinge nie. Nee, maar mag ons val voor sy mooiheid, voor sy skoonheid, voor wow, dit is 'n fantastiese God wat ek dien. Dit is so 'n fantastiese God wat ek dien. Ek kan hom nie beskryf, onbeskryflik, onbeskryflik, om in woorde te vervat wie hy is. Wanneer laas het jy iets so skoon en mooi gesien van God, dat jy net kon sê, wow, gaan kyk maar na die sonsondergang en sonsopkomst dan. Begin sommer daar. Hallo, en laat sy skoonheid jou vul. Selfs wanneer jy daar buiten kyk, laat sy mooiheid jou vul. Wanneer jy dankbaar is teenoor jou God, laat die mooiheid van wat hy gedoen het. Heere, dit is so kostbaar wat jy gedoen het. Dit is so mooi wat jy gedoen het. En laat het jou vul. Is ons met mekaar en sy beloftes. Jesaja, is Esegiel 44:4 en dan Jesaja 44:4. Jos, sê 444. Ek het jou nie gehoor nie. Jesaja 44:4. En hulle, dis nou jou kinders, sal uitspruit tussen die gras in. Daar maak jy saak waar, dit is net gras wat jy sien. En ewe skielik uit die gras uit, hier kom iets. Nie Jan en sy boontjie rank nie. Maar hier kom, hier so kom hierdie boom. Tussen die gras in, soos wilgerbome by waterlope. Nou waterlope, Toosje sê daar, so dit hom nou interessant vertaal. Maar waterstrome is nou ook maar waterlope, ne. Streams of water, sê die Engels. So sal jou kinders wees, en ek bely dit, ek spreek dit, ek glo dit, ek moet dit vat vir my kinders. Dat in die gras, wat jy betek hier, ons eerder sal betek hier, dink daar is een slang in die gras, jy weet. Nee, moet ek en jy een verwagting hee, dat ons kinders, die volgende generatie, sal uit die gras, sal jy net skielik hier uitkom, hierdie boom. Maar jy sal sien, hierdie boom is by die waterstrome. En volgens Psalm 1, in die simboliek gaan het oor, die stroom van die Heilige Gees, die Heilige Gees leiding gaan
daar wees. Hy gaan kan drink van die levende strome, van levende water. Hy gaan kan drink van die leiding van die geest, wat net daar sal wees. Sal by hom wees. By jou kind sal die stroom wees. By jou kind sal die Heilige Geest wees. By jou kind sal die leiding van die geest wees. By jou kind sal die beweging van die geest wees. Amen. Vat hy beloftes voor God. Vat hy beloftes voor God. Jesaja 44 vers 4. Ek vat die beloftes voor God vir my kinders. Jesaja 44 vers 4. Hallo. Maar Jesaja 44 vers 4. Ek sal Godse goedheid sien. Ek sal die mooiheid sien. Ek sal more meer van sy skoonheid sien. Ek sal. I will see the beauty of the Lord tomorrow. As he will fill me with his beauty more and more and more. Is julle met my? Onthou ons het vandag kinderkerk. Oké, okay. Gee my 5. Jesaja 55 vers 5. Jesaja 55 vers 5. Mense kom na God, na die God wat in jou woon, en na dit wat hy in jou leven gedoen het. Mense sal kom na die God wat in jou is. Mense sal kom na dit wat God in jou leven gedoen het. Hulle sal sien wat God gedoen het in jou leven, en hulle sal na jou kom, oor wat God gedoen het in jou leven. Maar hulle sal kom na die God wat in jou woon. Wat sê Jesaja 55:5? Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, jy sal hulle roep, en hulle sal kom. En nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hart loop. Hulle sal gevang word deur jou. Hulle sal na jou hart loop, want jy sal die antwoorde hê. Hulle sal sien jy het hoop en hulle het nie hoop nie. Hulle sal sien jy het geloof en hulle het nie geloof nie. Hulle sal sien jy het wysheid, maar hulle het nie wysheid nie. Hulle sal het sien. Waar kom ons nou? Watter punt nou in nommer 5? Jy het impak. Jy word onderskei. Jy as iemand anderste wat anderste dink met ander gesindhede, met ander gevoel, met ander with the other way of doing, word jy so onderskei as 'n antwoord vir mense. So die woord wat jy ook hier kan sit is, jy is 'n antwoord vir die nasies. 'N antwoord vir mense. Jy, kom ons sê, ek is 'n antwoord vir mense. En jy moet het geloof, nie, hoe is ek aan? Wel, God is die antwoord, nie waar nie. En God woont in jou. Die antwoord lewe in jou. Antwoorde lewe in jou. Wanneer jou mond oop gaan maak, gaan die antwoorde daar wees. Want God leef in jou. En hy het antwoorde. Amen. Kom ons sê, die God in my is die antwoord vir alles. Jy klaar die antwoorde. Maar partykeer lewe al hierdie vrae so in ons. Is ons so bewus van al hierdie vrae en al hierdie confusions. Dit was, dit is nie meer, dit gaan nie meer wees nie in Jesus naam, so spreek ek. Maar dit was so, dat baie keer dan, het ons so, ek wil amper sê, intimiteit met al hierdie vrae en goed wat ek wil verstaan, begin nie daar nie, begin met die geloof van die antwoorde vir alles is in my. Sy naam is Jesus Christus. Ons vat dit vandag. Amen. Nasies wat jou nie geken het nie, sal jou roep. Hoekom? Na jou toe hardloop. Hoekom? Terwille van die Here jou God. Dit gaan oor God. Nie eerstens dat hulle na jou toe kom nie. Hulle kom na jou toe, want God het 'n agenda. Terwille van God se agenda. Terwille van wie jou God is. Wat in die vorige beginsels wat ons nou oor gepraat het, ne? Vanuit die vorige beginsels nou, nommer 1 tot 4. Omdat die dinge in jou werk, en hulle dit in jou kan sien, kom hulle, maar, is God se agenda werk in jou, terwille van die God, wat in jou is, terwille van God se agenda, met jou, terwille van die Here jou God, en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het, omdat hy jou verheerlik het, dit praat weer van heerlikheid, wat is heerlikheid, omdat hy jou mooi gemaakt het met sy skoonheid, daar is een mooiheid in jou, daar is een skoonheid in jou, dis nie net jy het gesien daar buiten, dis nie jy die skoonheid en die mooiheid wat jou nou vul nie,
Maar nou praat het van die nasies wat die mooiheid en die skoonheid in jou sien. En hulle word getrek na Godse skoonheid en Godse mooiheid wat in jou is. Hulle sal na jou hart loop. Want hulle sien, jy het antwoorde. Hulle sê, hulle kan sien, jy het wysheid. As jy jou mond oopmaak, is het nie sommer net enige Jan Trap wat praat nie. En dis nie net slim praatjies nie. Dis wysheid, dis anderste. Onthou die fariseers wat al die goedjies geken het, hulle was verwonderd oor hierdie eenvoudige vissermanne. Vissermanne in die tyd was ook nog maar rowwe oukies. En nie noodwendig hierdie geletterde oukies nie. Hallo? Hulle was verwonderd, as die manne hulle mond oopmaak, is daar een wysheid. As jy jou mond oopmaak, moet daar een wysheid wees. En mense moet getrek word na jou, deur die wysheid wat in jou woon. Amen. Amen. Kom ons sê, die antwoord woon in my. So volgende keer is jy high five, onthou jy 555. Die antwoord leef in my. Want God het my mooi gemaakt, God het my skoon gemaakt, God het in my gesit. Dit wat so mooi kan wees, dis hier binnen in my. Is ons met mekaar, daar sê. Dan, interessant, 666, die 666. Ek wil nou nie sê, allemaal moet sê. Kyk, as jy die getalle noem, dan sien jy al die ongediertes uit die hel uit, en al die goed wat gaan kom, die 666. Maar kom ons sê, daar is net een plek waar ons die 666 sien, in die Bybel, ja, natuurlijk in die psalms, maar daar is net een plek wat ons verder een 666 sien. Dit is in Jesaja 66, die laatste boek van Jesaja, vers 6. Maar interessant, hoor hierso. Hoor een rumoer in die stad. Kom ek sê so maar net, terwijl ek nou wil speel met hierdie kinderkerk les. Daar gaan een rumoer wees in die wereld. Daar gaan een rumoer wees. Daar gaan een chaos. As ek kyk na die verskillende vertalings, there will be chaos in the city. Dit klink vir my nogal profeties. Ander vertalings wat praat van, daar sal een geraas wees. Daar sal een geraas wees. Ek wil sê in die symboliek van 666, as ek nou vir een kind moet verduidelik, daar gaan een geraas wees. Daar gaan een rumoer wees, wat in die wereld kom. Daar gaan chaos wees. Dis daar gedeelte wat het eindelijk sê. Daar gaan chaos, rumoer, geraas wees in die stad. Dan sê hy, hoor een rumoer uit die stad, hoor uit die tempel, daar gaan iets gehoor word uit die tempel ook. Daar gaan nie net een geraas en chaos wees in die stad nie, daar gaan iets gehoor word van uit die tempel. My boet en ek hoop dis ek en jy. Iets gaan gehoor word uit die tempel. May we not be the silent church. Jere, help die kerk, dat ons nie die stil kerk sal wees nie. Wat niks te sê, om in die intimidatie van die rumoer en die chaos en die geraas in die stad. Nee, daar is een ander stem. Daar is iets wat ook gehoor kan word. Jy hoor wat aangaan in die wereld, maar jy hoor wat aangaan in die kerk. Jy hoor die stem van die lichaam van Christus. Jy hoor die stem van die boetie en sissie. Die stem van die kerk moet daar wees in die nasies. Hoor uit die tempel, en dan, hoor, dit is die Here wat sy vijande, hulle dade, vergeld. Hallo. Hear the voice of God, sê in die Engelse vertalings. You will hear the chaos in the city. You will hear from the temple, and you will hear the voice of God that will deal with the enemy. Ek dink dit is fantastisch, man. Ek was skoon opgewonde toe ek hierdie versie nou lees, van die drie. Kom ons sê, daar is een geraas, daar is een stem in die kerk, en daar is die stem van God. So daar is een geraas in die wereld, daar is een stem in die kerk, en daar is die stem van God. En die stem van God sê die skrif, God is besig om met die vijand te deel. Hoor die stem van God, hoekom? Want hy is besig om met sy vijande te deel.
hy is meer. So as jy dink aan 666, as jy dink aan 666, hoor die chaos in die stad, dan moet jy opgewonde wees, maar dan moet jy uitgedaag wees, jy beter deel wees van die kerk, wat die stem het. In die midde van die chaos, moet daar die stem van die kerk wees, so dat vanuit daar die platform, hoekom, die stem van God gehoor sal word, hoekom man, in al die chaos, is dit nie wat die duur aan die wereld gaan doen nie, dit is God wat bezig is om met sy vijanden te deel, kom sê, God is bezig om met sy vijanden te deel, dis die 666, ek hou van die definitie, goed, ons het om, en dan Psalm 66 vers 6, dis natuurlijk die enigste aaneen wat ek sou kon vind in die Bybel, tenzij ek in die appelkriewe boeke gaan kyk het, Psalm 66 vers 6, hy het die see verander in droë land, en hy het te voet deur die rivier gegaan, en daar was ons bly in hom. Maar ek moet bykie weer meer gaan inkyk, weep jy, miskien moet jy vinnig vir my sê, hulle het te voet dier die rivier gegaan, but they say through the waters, en nou die rivier is nie die see nie, het kan al twee dimensies wees, van toe hulle dier die see gegaan het, en toe by die Jordaan, toe hulle dier die rivier gegaan het, hallo, droevoet, wat sê daarin vir my sê die dag gaan deurbrake wees, God gaan die weg oopmaak vir deurbrake, God gaan die weg oopmaak vir deurbrake. So ons is nou nog steeds by die 666, daar is een geraas daar buiten, daar is een stem in die kerk, die stem van God, en hierdie ene sê vir my, daar gaan deurbrake wees, God gaan die see oopmaak, God gaan oopmaak vir jou vir deurbrake, morgen gaan die, God die weg oopmaak vir deurbrake. Your dead end, ek weet nie of jy onthou, ons het daar gepreek nie, your dead end is your breakthrough, at your dead end there's the supernatural breakthrough. Dit was by die doodloopstraat, wat hulle die grootste deurbraak gesien het. Kom ons sê, in my doodloopstraat, is die bonatuurlijke deurbraak. So my boet, my sis, waarin jy sit, jou boetie en jou sissie, jou familie, jou vriende, motiveer hulle, bemoedig hulle. In hierdie tye, selfs met werk, met situasies, waar soos doodloopstrate in die nasies is. Maar by my God is dit nie een doodloopstraat en dat ek versuip in een doodloopstraat nie. By my God gaan ek droë voet deur. By my God wil hy brak oor wie hy is. En hoe hy by die doodloopstraat sê, kyk nou wie is ek. Nou gaan jy sien wie ek is. Nou gaan jy sien wie ek is. In die plek van jou doodloopstraat. Julle is hier, hy het die see verander, hy het jou doodloopstraat verander in het droë land, hy het jou verskonings verander, hy het die plek waar jy sien, die vijand gaan oor jou val, die omstandighede gaan oor jou val, hier kom die weermag, hy is, hy is daar, hier kom ons vernietiging, hier kom ons ondergang, ek kan nie sien, daar is geen toekomst nie, en hier kom die gemors, teen een verskrikkelijke snelheid, wat my gaan vernietig, in die plek van vernietiging, in die plek van, dit is nou een gemors, gaan God homself wys vir jou, vat het, dis jou 666, vanuit die klomp gemors, nee, jy gaan vorentoe, en jy gaan vorentoe, want ander kan die rooi see, sien jy die Kanaan, nee man, jy sien nie vir Kanaan nie, en toe die deurbraak jy, toe sien jy minder, jy sien nie Goson, Goson, die prachtige deel van Egypte nie, wat ons gehaat het nie, die ander kan is net woestijn, God het vir jou deurbraak gegee, so dat jy land in die woestijn, nee, maar jy moet saam met hom stap, hy gaan jou deurvat, hy gaan jou deurvat, so dat jy dier die Jordaan ook stap, in Kanaan in, dier die Jordaan gaan stap, in Kanaan in, maar moet nie murmureer in die woestijn, want dan sal jy sterf in die woestijn, jy kan nie murmureer in jou woestijn nie, want dan gaan jy sterf in jou woestijn, hallo, dan gaan jy nie val in die rooi sien nie, maar jy gaan val in die woestijn, dis nie wat God vir jou het nie,
Maar soos wat God vir jou dit gee, soos wat God vir jou die deurbrake gee, daar was ons blij in hom. Nie net blij oor die dingetjies wat verander nie, ons was blij in hom. Dit beteken ek is excited oor my God, ek is excited soos die kind, hy is excited oor sy Here. Nie eerstens oor al die goeikies wat die Here nou vir hom gegee het nie, maar eerstens dat sy Here is hier. Sy Here is hier. En hy wil sy Here ontmoet. Julle weet mos, toe ou klein was, sommige van julle was ook klein geweest, nee. Mag dit so wees, my broer, my sis, dat jy opgewonde is oor hom. Dat jy jou deurbrake het. Ja, dat jy jou deurbrake het. Dat jy opgewonde is en excited is, dat jy deur die rooi see gegaan het. Dat jy opgewonde is en excited is, jy is deur die woestijn en jy is deur die Jordaan in jou destiny, in Kanaan in. Maar, aan die einde van die dag, deur die rooi see, deur die rivier, in Kanaan in, vry van Egypte, dwars deur die woestijn, is jou excitement in hom, nie eerstens in jou deurbraak nie. Ons was blij in hom. Laat jou blijdskap altijd gevind word in hom. Alright, en dan gaan ons vir die jackpot, nee. Is dit so? Sê vir jou maaikie in die kinderkerk langs jou, nou gaan ons vir die jackpot. Hulle sê ons, jy is nou gelukkig, nou kom ons by die geluk, o, asseblief, ek praat hier van dobbel nie, jylle hoor wat ek toch sê, asseblief. Psalm 77 vers 7 sê, ek wil dink, allemaal sê dink. Het jy al gehoor een onderwijzer of iemand wat jou sê, dink net 'n bietjie. Ek wil dink aan my snare spel. Aan my snare spel. Dit is nou nie wat is die ander woord? Snare sang, jou, as jy depressief is, jou watse sang? Swane sang, is dit swane sang? Nee, nie die ene nie. Snare spel, in die ander vertaling praat hy van, ek wil dink aan my lied, so dit is aan die lied wat ek voortgebring. Ek wil dink aan my lied in die nacht. Dit wil sê, jy wil dink aan wat jou lof gegee het, wat jou gelukkig gemaakt het. Wat is die lied in jou hart, wat jy vanavond, wanneer jy dalk wil stres, of negatief wil raak, of depressief wil raak, wat is die lied, wat jy al vir God gesing het? Wat is dit, wat jou vrolijk gemaakt het met die Here? Ek wil dink, aan die einde van die dag, my boet, my sis, 777, ek wil dink, ek wil onthou, I want to remember, die lied in my hart, wat God in my hart gesit het. Is die eerste deel. Ek wil dink aan my lied, aan my snarespel in die nacht. Ek wil peins, wat beteken, I will meditate, ek wil mediteer met my hart. Mediteer met my hart, beteken ook, ek laat nie my hart net rondgaan, all over the place nie. Ek vat my hart en ek laat hom focus op iets. En laat daar iets oopgaan. Dis mediteer. Dis mediteer. Ek focus op een specifieke iets en ek laat het oopgaan tot hier binnen. Ek sal my hart laat mediteer. Dit wil sê, ek sal my hart laat focus en ek kies op wat ek dan gaan focus, dat het sal oopgaan. En my gees deurvors. Ons lieve Toosjes het vreselike woorde gehad. Searches diligently, sê van die Engels. My gees sal deeglik noukeurig ondersoek. My gees sal deeglik noukeurig onderskei en ondersoek. Met my siel, hierso met my denke, ek sal dink aan die lied. Ek sal dink oor waaroor ek dankbaar is. Ek sal dink oor my excitement met God. Ek sal dink oor hoe opgewonde ek is oor my God. Ek sal dink, wat het my opgewonde gemaakt saam met my God? Dis waarin ek sal dink. Dis wat ek sal onthou. En dan, met my hart. Ek sal my hart arresteer om te mediteer, om te focus om dit wat vir my die belangrikste is. Jy gaan met jou hart mediteer, jy gaan op het gedachte mediteer. You will ponder on certain thoughts. That's the most important. But you allow it to control you.
Jy mediteer op dit wat jy toelaat om jou te beheer. Kom ons sê, wat my beheer, gaan ek op mediteer. So ek laat dat beheer. Toe iemand was lelik met my, iemand het my seer gemaak, en ek kan nie oor dit kom nie. Hoekom? Want jy mediteer op dit. Wat is dit? Jy laat toe dat dit jou beheer. Jy laat toe dat die teleurstelling jou beheer. Jy laat toe dat die seer jou beheer. Jy laat toe dat die, dit wat daar gebeur het, jou beheer. Hoekom? Want jy mediteer op dit. Hoe meer jy jou hart sal wegvat uit dit en begin mediteer. Dit beteken fokus op die woord. Fokus laat die woord my beheer. Vergifnis gaan my beheer. Onvoorwaardelike liefde gaan my beheer. Genade gaan my beheer. En soos wat ek daai beheer toelaat, die bloed van Jesus gaan my beheer. Dan is my hart nie meer by die seer, by die teleurstelling, by die negativiteit en die goed wat my wil vastvat. Mediteer totdat dit jou beheer. Kan ons dit sê? Ek sal mediteer totdat dit my beheer. Maar met wat? Met jou hart, nee? Want jy kies, wat gaan jou hart beheer? So ek sal op die woord, ek sal op die waarheid, sal ek mediteer, want die waarheid moet my hart beheer. Ek sal mediteer op die woord, want die woord moet my hart beheer. Nie op my issues. Hoe mediteer ek op my issues? Ek fokus daarop. Ek dink baie daaraan. En my gees sal deurvors, my gees sal kan onderskei. My boet my sê soveel wat jou hart, as jou hart so rondgaan, en jy kan nie dink aan die lied van God in jou hart nie. Jy dink daar wat hulle dink, jy dink oor al die ander goeitjies, jou gedagtes is all over the place, jou gedagtes is oral, en jou hart is oral. Daar is nie manier dat jy vanuit jou gees kan onderskei wat God sê nie. Daar is nie manier dat jy vanuit jou gees kan weet waar God is en Godse interactie met jou. Heilige Gees wat in jou gees getuig, Romeine 8. Ne? Jou gees wat wakker is tot God. God wat sê, aanbid my in gees en in waarheid. Jy kan nie. Jou gees, jy weet nie hoe wakker is jou gees, jou wedergebore gees. Dat toe jou hart vir die Here gegee het, is jou gees wederbaar. Alles het niet geword waar in jou gees. Jou siel het nog 'n klomp gemorrels in. Alles is nie daar is jy 100% heilig nie. Nee, wat het alles niet geword? 2 Korintiërs 5, ne? Ek is 'n nuwe mens. Alles het niet geword waar in my gees. My gees is perfek. Hy is nie halfpad perfect nie, hy is volkome perfect. Skrif sê, die volheid van die Godheid woon in my gees, ek het die sin van Christus. In my gees is die onderskeiding wat uit die hemel uitkom, soos wat die hemel precies vir jou kan sê wat gebeur. In jou kan die hemel wat in jou is, precies vir jou sê wat gebeur. Maar as jy nie jou hart kan kry om te mediteer op waarheid, of wat God sê en op wie God is nie, en as jy nie kan dink en jou gedagtes gevange neem, om te dink aan die lied in jou hart wat God jou gegee het nie, wat jy vir God bring nie. As jy nie kan dink aan dit nie, nie die gedagtes daar kan gooi nie, en jou hart kan fokus op sy woord nie. Jou gees kan nie onderskei, en dis waar ons misleiding kan kom. Ons is klaar hier die 666, jy gaan nie mislei word nie, nee, ek en jy gaan nie mislei word nie, want ons sal vir ewig dink aan sy lieflikheid, sy loflikheid. Daar sal altyd 'n lied in my hart wees, nie 'n klaaglied nie, daar sal altyd 'n lied in my hart wees oor my God, en dis daar die vrolikheid, want God sing 'n lied oor my, en ek sing saam met hom 'n lied. Daar sal altyd 'n lied in my hart wees, en ek sal aan dit dink. My hart sal ek nie laat rond hardloop. Het daaiene het my seer gemaak, nou wip my hart om en ek maak my hart hard. Of ek gooi my hart in 'n attitude in, of my hart is vergiftig. Pas op, die mees misleidendste van enige iets, sê die skrif, is die hart. Sodra jy sê, die Here ken my hart, pas op, gewoonlik is daai sinnetjie juist onregverdig, 'n hart wat nie reg is nie.
In die hart is die oorsprong van die lewe. Hoe kry die hart om te focus, my boet, my sis? Vra die Here, roep om aan, zodat hij jou helpt, dat jou hart kan mediteer, zodat dit kan jou beheer. Besluit vanmorgen. En niemand gaat het eindelijk sê nie, maar maak die keuse vanmorgen. Wie en wat gaan mijn hart beheer? Here, ek soek u hand op mijn hart. Ek soek u waarheid op mijn hart. Ek soek nie die wat gebeur het, dat het mijn hart wegvat, dat het mijn hart is gebreek, mijn hart is stikkend, mijn hart is teleergesteld, of mijn hart is hard. Ja, die feite is reëel, maar laat die waarheid jou dan vry maak, laat die waarheid jou genees. Bring dan die waarheid oor al die goeikies in jou hart, want God sal deur die woord jou hart van vlees gee, volgens die nieuwe verbond, volgens sy belofte. Kijk, ik schrijf mijn hart, mijn wetten in jouw hart. Ik geef jou een nieuwe hart van vlees. Ik stel die hart van klip uit al. Maar laat hem toe met zijn waarheid, dat hij jouw hart vat. God neem beheer oor, laat die hand oor mijn hart komen. Omdat ik kies dat mijn hart zal focussen op u en zal focussen op die waarheid van die woord. En nie op daar ander goede is, wat genuine gebeur het, wat genuine die feite is, wat genuine gebeur het. Maar ek kies om te focussen op hierdie wat ook genuine gebeur het. Ek kies dat hierdie genuine is belangriker as die genuine wat daar gebeur het daar buiten. Amen, amen. Ons is bij jou 777. My geest, laat jou geest sensitief wees vir die Heilige Geest, en jy sal in die laatste dag, totdat Jesus kom, nie mislei word, en jou geest sal wakker wees, om te sien die tekens, eerstens van wat in die wereld gebeur, nee, die tekens van die tye, van wat God doen. Jou geest sal sensitief wees vir die Heilige Geest vir God, dat jy weet, as God dit doen, is jy saam met dit. Jy kan saam met God beweeg in die eindtijd. Je kan samen met God beweeg, want daar gaan soveel misleiding wees, daar gaan soveel misleidende profetie, ach, kijk so in die tijd, zelfs soveel stemme wat vanuit soveel hoeken baie dinge sê, baie opinies. Maar als jou geest wakker is, en jy kan onderskei met jou geest, my boet, my sis, ja, jy sal wees waar God is. Heere God, kom en maak ons vry, asseblief. Heere, en vanmorgen is dit ons keuse, in die naam van Jezus. Ons kies om te verklaren dat ons sal glo, want hier ons, die geloof wat hij ons gee in die woord, is ons gered, is ons, oorwin ons die wereld, behaag ons die Heere, en hier geloof sal die rechtvaardige sal ons wandel, en dit bring ons dat ons u sal volg, help ons om so u te kan volg, dat ons die vrymoedigheid kan hee, om vir mense te sê, as jy my volg, dan beteken het, jy sal Jezus volg. Want soos ek hom volg, volg my. O Heere, help ons om u op so'n kwaliteit manier te volg. Ons dank u daarvoor. Heere, ons kies dan om u te ken. Ons kies om te ontdek in die woord wie u is. Om u te ken en te gehoorsam. Want as ons nie u ken, Heere, hoe moet ons u gehoorsam? Ons weet nie wat u verwacht van ons nie. As ons nie weet wie u is nie, weet ons nie wat u verwacht van ons nie, Heere. Vanmorgen kies ons dit ook so dan, in die naam van Jezus. Ons roep u aan, en ons wil u aanroep met intensiteit. Ons wil tot u roep, Heere, omdat u met ons wil gesels, omdat u met ons soveel dinge wil deel. Ons kies dit vanmorgen, Heere, en dat die lied in ons hart, dat die sang in ons hart, met kwaliteit sal wees. Dit wat uit ons kom, sal met kwaliteit wees. Ons kies hier die Heilige Geest, om die skoonheid te sien, die heerlijkheid, wat ons levens in die kerk, ons boeties en sissies, die mooiheid wat ons boeties en sissies in onszelf, ons leven sal vul. Vul ons met daardie mooiheid, Heere, en dat ons dit kan geef vir ons kinders, zodat hulle kan blom, zodat het kan uitspreid soos hierdie bome, langs die varsheid van die Heilige Geest, die waterstrome, langs die varsheid van die levende water. Ons dank u daarvoor, Heere. O Heere God, help ons dan om so te leef volgens u agenda. U agenda dat die nasies na u toe sal kom. U wat in ons woon. Dat die mensen sal sien u wysheid op ons lippe.
Ons het die kracht, ons het die wijsheid, ons het die hulp nodig, Heilige Geest, om tot op hierdie punt nummer 5 te kan kom. Maar ons soek dit. En dank je Heere dat in hierdie tyd dan as ons mense na ons toe kan hardloop vir antwoorde, en dat die antwoorde van die hemel in ons leef, en dit is U. As ons daardie, vanuit daardie plek van antwoorde kan wees, as dit antwoorde uit ons borrel, ja Heere, en dan laat die 666 dan wees, in die midde van die geraas in die stad, dat ons een stem sal word deur die kerk, dat die stem van die kerk gehoor sal word. En ek is deel daarvan, Here, dat elke boete en sissie wat hier sit, dat sy stem gehoor sal word in die midde van die geraas daar buiten. But ultimately, aan die einde van die dag, Here, dat u stem so gehoor sal word, want u is bezig om met die vijanden te deel. U is bezig om met die vijanden te deel, en daarom kan ek rustig wees. Ach Heere, som in hierdie getal 666. Dank je met, selfs in hierdie getal, Heere, wat ons net wil sien, wat deurbrake op deurbrake op deurbrake sal daar wees. En dat in ons doodloopstraat, die bonatuurlijke deurbrake vir ons wil gee. Dank je Heere, in our dead end day, we will see your breakthroughs. Wat u jezelf wil wys, wie u is. En daarom lei u ons tot teen aan 'n rooi see, tot teen aan 'n rivier. Vat u ons soen toe, Heere, omdat u wil wys hoe u vir ons deurbrake kan gee. Help ons dan om ons u lof te besing, dat ons opgewonde sal wees. Nie eersens oor die deurbraak nie, maar dat ons lof in u sal wees. Want ons wil nie deur daardie rooi see, ons wil nie deur daardie rivier gaan, as u nie saam met ons gaan nie, soos wat Moses gesê het, Heere. Maak ons dan skerp in die gees. Maak ons skerp in die gees, dat ons ons gedagtes gevange kan neem, om te dink aan die lied in ons hart. Om, dat ons sal dink aan dit wat U gedoen het in ons leven, met dankbaarheid en opgewondenheid. Dis waaroor ons sal dink, Heere. Maar Heere, ons kies dan dat U woord ons vang, deur te mediteer op U woord, deur te mediteer op U werke, deur te mediteer op U dade, op dit wat U doen, that I will meditate on the awesomeness of who You are, en dat ek nie meer sal toelaat dat die seer en die teleurstellings of die sukses selfs van omstandighede my hart sal vasvang nie. My hart sal vasgevang word deur U Here, so dat aan die einde van die dag my gees, Heere, en ek bid het vir elkeen hier, dat ons gees sal kan onderskei. Dat die intimiteit is in ons gees en die gees, daar sal wees as ware aanbidding. Dat die intimiteit van die gees wat in ons gees uitroep, Abba, wat in ons gees uitroep, Heere, dat ek so een lewe sal leef. Ek bid het vir elkeen hier, maar het vir elkeen hier, dat het so sal wees in Jesus naam, en allemaal sê, Amen, Amen, Amen.